Jesus kultuur is een man, een vrou. Een man, een vrou. Hoekom net een man, een vrou? Die Here gee vir jou wat vandag na my luister, Maleagi 2 vers 13 tot 16, spit jou ore, drink daai koppie koffie, daai koppie tee, drink daai water, luister en hoor die woord van die Here, Maleagi 2 vers 13 tot 16. Daar is nog iets wat julle doen. Julle huil en kerm en sug by die altaar van die Here, omdat hy nie meer julle offer wil aanneem nie. En julle vra, waarom dan nie? Dit is omdat die Here weet wat gebeur tussen jou en die vrou met wie jy van jou jeug af getroud is. Jy was ontrou aan haar, ontrou aan jou eie vrou, jou eie man, die vrou aan wie jy plegtig trou beloof het, vice versa, man, vrou. Die Here het die man en die vrou een gemaak, een in liggaam en gees. En waarom een? Hoekom? Hoekom net een man? Hoekom een vrou? En waarom een? Omdat hy wil hê dat daar 'n nageslag moet wees wat hom eer. Beheers julle, moenie ontrou wees aan die vrou of die man met wie jy van jou jeug af getroud is nie. Die Here, die God van Israel sê, hy haat egskeiding. Egskeiding is niks anders as geweld nie, sê die Here die Almagtige. Beheers julle, moenie ontrou wees nie. Baie belangrik, is 'n woord van die Here af. Jy en jou vrou, luister baie mooi wat die Here op my hart kom lê het. Jy en jou vrou is wel twee identiteite in vlees, maar in gees is julle een. Jy kan nie jou vrou met 'n ander man deel nie, geestelik of vleeslik, want dan besoedel jy jouself en jou huwelik. God is baie ernstig as dit kom by hierdie tipe sonde. Hy verafskiet dit. Daar staan geskrywe, hoor die woord van die Here, Deuteronomium 24 vers 1 tot 4, gee vir my om die erns van hierdie saak aan jou te staaf en bevestig, of jy die vrou of die man is, hoor die woord. Wanneer 'n man met 'n vrou trou, kan dit gebeur dat hy haar nie meer lief het nie, omdat hy iets onbetaamliks aan haar gevind het. Dan mag hy 'n skeibrief skryf en dit vir haar gee en haar uit sy huis uit wegstuur. Sy kan dan uit sy huis uitgaan en met 'n ander man trou. As haar tweede man haar ook later nie meer lief het nie en 'n skeibrief skryf en dit vir haar gee en haar uit sy huis uit wegstuur, of as haar tweede man sterf, mag haar eerste man wat haar weggestuur het nie weer met haar trou nie. Sy is verontreinig, en as hy weer met haar trou, sal dit vir die Here iets afskuweliks wees. Jy mag nie die land wat die Here jou God vir jou as besitting sal gee onder jou sonde laat lei nie. Dit gee jou die idee van hoe verafskiet God dit en hoe verontreinig jy die bed. Verstaan jy, die Here hou niks daarvan. Dit gee jou die idee hoe die Here daaroor voel, nie net vleeslik, maar ook geestelik. Jeremia 3 vers 1 tot 5 gee die Here ook vir jou. Die Here vra, mag 'n man as hy van sy vrou skei en sy hom verlaat en 'n ander man se vrou word, na haar toe teruggaan? Sou die land nie vreeslik verontreinig word nie? En jy wat by so baie minnaars geslaap het, wil jy na my toe terugkom, vra die Here. Kyk op na die heuweltoppe, waar het jou minnaars nie by jou geslaap nie? Langs die paaie het jy vir hulle gesit en wag soos 'n Arabier in die woestyn. En jy het die land verontreinig met jou onsedelikheid, met jou slegte gedrag. Daarom het ek die reënbuie teruggehou en het ek die vroeë reëns nie gekom nie. Maar jy het soos 'n hoer geen berou getoon nie. Jy het geweier om jou te skaam. En nou noem jy my skielik my vader. En jy is en sê jy, u is my vriend voordat ek 'n kind was. Sal u vir altyd kwaad wees, vir altyd toornig wees. Dit is wat jy gesê het, maar jy het verkeerd bly doen, net waar jy kom. Jy weet, as ons baie keer kyk hoe kinders, jong meisiekinders en seuns, hoe hulle oor en weer met mekaar saam slaap, en dit pla hulle nie, dit is vir hulle niks nie. Of jong mans, jong vrouens, of selfs volwasse vrouens en volwasse mans, wat so oor en weer saam slaap. Weet jy wat, dit is nie eers meer skaamte nie. Ek dink hierdie woord praat hard en duidelik, dat God verafskiet dit.
geestelik en vleeslik, jy verstaan nie, hoe besoedel jy jouself op die einde van die dag, en hoe bind jy jouself aan elke liewe persoon met wie jy slaap nie. Dis omdat ons hierdie goed nie geleer word in ons kerk, en dis hoekom ons mense nie meer bang is vir God nie, nie meer eerbiedige vrees, liefde en respek vir God het nie. Maar kom ons gaan aan. In die ou Bybelse dae voordat Jesus Christus gekom het hulle jou doodgegooi met klippe as jy voor huwelikse seks of egbreek gepleeg het. Dit is hoe ernstig God oor hierdie tipe sondes was. Dit gaan nie noodwendig net oor die daad van voorhuwelikse seks en egbreek pleeg nie, maar oor wat in die gees gebeur deur jou sondige natuur en optredes. As jy wil hemel toe gaan, moet jy vrugte kan dra van iemand wat die Heilige Gees van God ontvang het. Jy moet die hemelse taal kan praat en die hart van Jesus Christus kan hê vir jou medemens. Jy moet die Bybel kan respekteer en daarvolgens lewe. Jy moet dit kan gehoorsaam. Hoor vandag die woord van die Here, daar staan geskrywe, die Here bring dit in hierdie leerstelling in, of vir jou ore te laat tyd, sodat jy besef en weet wat 'n ernstige sonde is dit, as jy egbreek pleeg binne jou huwelik. Hoor die woord van die Here, Numeri 5 vers 11 tot 31, maak toe jou oë, luister wat ek lees. Die Here het aan Moses opdrag gegee om vir die Israeliete te sê, as 'n man agterdogtig word, sodat hy sy vrou van ontrou verdink, moet hy haar na die priester toe bring. Dit kan wees dat die getroude vrou ontrou teenoor haar man was en met iemand anders geslagsgemeenskap gehad het, sonder dat haar man daarvan weet, of dat sy uitgevind is. Dit kan ook wees dat hoewel sy oortree het, daar geen getuie teen haar is nie en sy nie betrap is nie. Dit kan ook wees dat die man agterdogtig is en sy vrou verdink, hoewel sy niks verkeerd gedoen het nie. Die man moet sy vrou na die priester toe bring, saam met die voorgeskrewe offer, 1,5 kilogram garsmeel. Hy moet die meel nie met die olie en die wierook meng nie, omdat die offer bedoel is vir die geval van agterdog. 'n Offer wat moet aantoon of daar oortree is. Die priester moet haar dan nader bring en in die teenwoordigheid van die Here laat staan. Die priester moet 'n erdebak met gewyde water volmaak en van die tabernakelvloer se stof daarin gooi. Dan moet hy die vrou in die teenwoordigheid van die Here laat staan, haar hare losmaak en haar die voorgeskrewe offer, wat 'n offer vir agterdog is, gee om vas te hou. Die priester moet die erdebak met water wat bitter smart en vloek oor haar kan bring, self vashou. Hy moet die vrou onder 'n eetplaas vas sê, as iemand anders nie met jou gemeenskap gehad het nie, en jy as getroude vrou jouself nie met 'n ander man verontreinig het nie, mag jou onskuld dan bewys word deur hierdie water wat bittere smart en vloek oor jou kan bring. Maar as jy as getroude vrou ontrou was en jouself verontreinig het deurdat jy met iemand anders behalwe jou eie man gemeenskap gehad het, mag die Here dan gee dat jou eie mense jou sal vervloek en jou verwens. Mag hy jou vrugbaarheid laat vergaan en jou buik laat opswel. Mag hierdie water wat die vloek veroorsaak in jou maag kom om jou buik te laat opswel en jou vrugbaarheid te laat vergaan. Dit alles moet die priester sê vir die vrou wat staan onder 'n eed, dat 'n vloek haar kan tref as sy skuldig is. Dan moet sy sê, amen, amen. Die priester moet hierdie vervloekings neerskryf en die letters uitwis in die water wat bittere smart sou kan veroorsaak. Hy moet die vrou van die water laat drink wat bittere smart en 'n vloek oor haar kan bring, sodat die water wat 'n vloek van bittere smart veroorsaak in haar kan ingaan. Daarna moet die priester uit haar hand die offer vat wat vir die agterdog bedoel is, dit in die teenwoordigheid van die Here beweeg en dit na die altaar toe bring. Die priester moet ook 'n handjie vol van die graanoffer as simbool van haar hele offer vat en op die altaar verbrand. En daarna moet hy die vrou die res van die water laat drink. Die water wat hy haar laat drink, sal, as sy haar verontreinig en troubreek teenoor haar man gepleeg het, in haar ingaan en die vloek meebring wat bittere smart sal veroorsaak, en dit sal haar buik laat opswel, haar vrugbaarheid sal vergaan en haar mense sal haar vervloek. Maar as die vrou haar nie verontreinig het nie en getrou was, sal haar onskuld bewys word en sal sy kinders kan kry.
Dit is dan die voorskrif vir gevalle van agterdog. As 'n vrou ontrou word aan haar man en haarself verontreinig, of as 'n man agterdogtig begin raak en sy vrou verdink, moet die priester die vrou in die teenwoordigheid van die Here laat staan en met haar handel presies volgens al die bepalings van hierdie voorskrif. Die man sal onskuldig wees, maar die vrou sal vir haar oortreding moet boet. Die gevolgtrekke van dit wat jy hier gelees het, hierdie gedeelte gaan meer oor vrouens wat ontrou aan hulle mans is binne die huwelik, maar dit wys ook hoe ernstig God oor hierdie kwessie is. Mans of vrouens, dit maak nie saak, want op einde van die dag, jy word een in gees. So die Here openbaar dit, gee jou 'n idee, hoe was dit gestraf gewees. Verstaan jy, ons mense lewe hier buite of God in sy Bybel nie bestaan, so sien hoe slaap almal oor en weer kinders en almal by mekaar. Ons lewe of God nie bestaan nie. Dis 'n afstootlike sonde, 'n ernstige sonde in die oë van die Here. So dis ek by die preek. Nou gaan ek vir julle wys voorhuwelikse seks wat die Here op my hart kom druk het om dit ook in hierdie leerstelling in te bring, om vir julle te bewys, jong seuns, jong dogters, jong vrouens, jong mans, hoe voel God oor voorhuwelikse seks? Ons mense lewe hier buite of God nie bestaan nie. Die Here gee vir julle Deuteronomium 22 vers 13 tot 30. Drink hy koppie koffie, hy koppie tee, drink hy glas water, maak toe jou oë, laat jou ore tyd, hoor die woord vandag van die Here oor voorhuwelikse seks. Wanneer 'n man 'n vrou trou, kan dit gebeur dat hy 'n afkeer kry van haar nadat hy met haar gemeenskap gehad het, seksueel verkeer het, en haar van slegte gedrag beskuldig en haar 'n slegte naam laat kry deurdat hy sê, ek het hierdie vrou getrou en met haar gemeenskap gehad, maar ek het nie enige tekens dat sy 'n maagd was by haar gevind nie. Haar maagdelikheid dien as 'n bloedverbond. As jy 'n maagdelikheid breek, is daar bewyse van bloed, van die breek van die maagd. Dan moet haar pa en haar ma, haar pa en haar ma die tekens dat sy 'n maagd was na die leier van die stad toe bring in die stadspoort. En dan moet haar pa vir hulle sê, ek het my dogter met hierdie man laat trou, en nou haat hy haar. Hy beskuldig haar van slegte gedrag, deurdat hy sê, hy het nie enige tekens dat sy 'n maagd was by haar gevind nie. Maar hier is die tekens dat my dogter 'n maagd was. Dan moet haar pa haar nagklere vir die leier van die stad wys. Hulle moet die man dan met 'n sweep slaan, en hom met 1140 gram silwer beboet. Hulle moet die geld vir haar pa gee, omdat die man haar, 'n maagd van Israel, 'n slegte naam laat kry het. Sy sal ook die man se vrou bly. Hy mag nooit van haar skei nie. Nou hoor hierso. Maar as die man die waarheid gepraat het, en daar nie enige tekens dat sy 'n maagd was by haar gevind is nie, moet hulle haar by die deur van haar pa se huis laat uitkom, en die mans van die stad moet haar daar met klippe doodgooi. Is 'n doodstrafsonde. Sy moet sterf omdat sy 'n ongehoorde ding in Israel gedoen het, deurdat sy met 'n man geslagsgemeenskap gehad het terwyl sy nog ongetroud was. So moet jy hierdie soort kwaad of sonde tussen julle uitroei. Man of dogter, seun of dogter, hierdie woord praat hard en duidelik. Die gevolgtrekking van dit wat jy nou hier gehoor het, vers 13 is duidelik daaroor dat seks eers na die troue toegelaat is. Vers 20 en 21 wys hoe ernstig seks voor die huwelik was. Verstaan, vandag lewe ons mense hier buite of dit nie bestaan nie, want die kerke praat wat die ore streel. Hulle praat nie wat nodig is. Hulle wil die mense nie wegjaag nie, want dit is 'n kompetisie, wie bou die grootste kerke, wie die meeste lidmate in die kerke, want dit gaan alles oor sak, dit gaan alles oor geld, en julle mis die geestelike aspek van ons geloof totaal en al.